Hallo julle, my naam is Doringdraad en hierdie video is spesiaal vir huisgenoot lesers en dit is vir al die manne wat te lui is om te braai of altyd sê dis te warm om te braai. Hierso is vir jou 'n lekker metode om te braai. Ek noem dit Doringdraad se koel braai stelsel. So as jy dit doen, kan jy lekker braai, maak nie saak hoe warm dit is nie. En dames, as jy wil hê jou man moet braai as dit warm is, wys vir hom hierdie video en julle kan lekker gaan braai. Hy werk soos 'n bom. En ek weet ons almal like van braai, vir al die manne, die vrouens is nie kombuis, hulle is besig met hulle dinge en ons moet die braaiwerk doen hier buite soos jy kan sien. Maar dit is warm. Ons almal kry warm en dan suffer ons met ons lywe hier voor die vure. Maar ek het nou hierdie stelsel ontwerp. Ek noem dit Doringdraad se braaistelsel. Soos jy kan sien, dis 'n eenvoudige stelsel. Hy werk lekker. So jy kan lekker hier staan en braai. Terwyl jy so braai en jy voel nou 'n bietjie warm. Dan gooi jy net so 'n bietjie. Dan voel jy, ag, lekker. Dan koel jy net so 'n bietjie af. Dan gaan jy maar weer bietjie aan met die braai. Kyk, daar is mos 'n paar verskillende tipe braaiers. Jy kry mos nou die gewone braaiers soos wat ek nou gewys het hier wat hier staan. Dan koel jy nou lekker af terwyl die watertjie so loop. En dan kry jy natuurlik ook nou die sentimentele braaier. Dis die man wat nie wil braai nie. Sy vrou verplig hom om te braai. Hy staan so half moedeloos hier voor die vuur want hy het die verskoning aangevoer, dis te warm. Maar hier is nou die stelsel vir jou ook, my ou vriend. So staan nie voor die vuur, maar dan braai jy maar bietjie. Koel jy maar bietjie af en braai. Dit gaan werk vir jou, so jy kan lekker braai. Maar manne, hy werk lekker vir ons manne wat wil braai. Die manne wat rugby kyk elke Saterdag as die vrouens daar in die kombuis is. Hy werk lekker. Dis nie vir die manne wat beat vat, jy weet. Kyk, want ons word mos warm. Ons word baie warm. So hier sit jy, hy werk lekker. So jy vat hom net so. Hey, en dan kan jy weer lekker braai. Speel 'n bietjie lekker musiek, braai en jy gaan te kere. Kyk jy so terwyl jy nog so gaan, kan jy 'n paar lekker moves maak, jy weet. En vang vir jou lekker. Hey, en vang vir jou lekker, vang vir jou lekker. Hey. En my vrouens gaan hulle kom kyk, maar glo my, dit gaan nie wees omdat jy braai nie. Dit gaan wees om na jou lyf te kom kyk. So jy het nog 'n voordeel daarin. Oh, shit. Soos jy sien, hierdie stelsel van my het 'n paar voordele. Lekker braai manne.